tweede rede waarom die kerk vandag nog nodig is, is dit is 'n belangrike opdrag. Dit is 'n belangrike opdrag. Ek gee vir daardie oomblik om te skryf. In Hebreërs 10 vers 25 lees ons die volgende. Dit sê ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoontes is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan. En dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Vriende, ek moet eintlik nie baie oor hierdie punt sê nie. Eintlik moet ek hier terug staan en niks sê nie. Die skrif moet hier vir my en vir jou die leiding wees. Maar ek gaan net sê. En asseblief. Ons het net nou vir mekaar gesê ons gaan nie altyd saamstem met alles nie. Maar onthou. Ons gaan kyk wat die woord sê. Iemand het eendag vir my gesê, Kenneth, if the gospel doesn't offend people, then you are not preaching it truthfully. So vriende, voordat jy vir my van hierdie verhoog nou kom afduik, as ek by hierdie punt kom, hou dit asseblief in ag. Ek verwys na niemand nie, ek val niemand aan nie, ek wil net graag die volgende vanoggend net voor julle voete kom lê en sê, weet julle wat? Daar is sportwedstryde, klubwedstryde, padwedlope, wat op 'n Sondag plaasvind. Al hierdie goed vind op 'n Sondag plaas. En wat inherent hier gebeur is, is dat al hierdie ander verrigtinge besig is om mense, om ouers, sowel as hulle kinders, uit die samekoms van die kerk te hou. En waarteen ons moet waak, en dis waar ek vraag vir jou wil leiding gee, is waarteen ons moet waak, is dat hierdie sosiale verrigtinge waarna ek hier verwys, nie voorkeur begin geniet oor die ekklesia, oor die samekoms van ons gelowiges nie. Want dit kan. Ek sê nie dit gaan nie, want dit kan makliker raak om al hierdie verrigtinge by te woon en makliker om daarvoor ja te sê, hoe meer ek en jy dit doen en toelaat. Ek verstaan hierdie is 'n gecompliseerde punt, vriende. Ek wil dit nie oorkompliseer nie, so verstaan my baie mooi. Ek weet daar is dokters, ek weet daar is noodpersoneel, ek weet daar is polisie en al hierdie mense wat wel moet werk op 'n Sondag. Ek verwys nie hierna nie, wat ek spesifiek hierna wys vanoggend, is die goed waaroor ek en jy beheer het en wat ek en jy kies. Verder het ons ook net in Handelinge 2 vers 42 gelees, hulle het heelhartig toegelê op die leer van die apostels. In 46, hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. En wat ons hier in die skrif sien is dat die eerste gemeente en die vroeë kerk getrou by mekaar gekom het. So die vraag wat ek en jy vir onsself moet vra, ons sien, hulle het by mekaar gekom om die woord van God te leer. Hulle het by mekaar gekom om nagmaal te gebruik, om te bid, om mekaar te stig, om die Vader te loof en prys. So wat maak dit, of wat maak my en jou vandag so spesiaal, dat ons dit nie meer hoef te doen nie? Ek het gesê, moet my nie kom duik nie asseblief. Jy sien, want wat gebeur is, as jy by die werk is, kry jy 'n opdrag van jou baas, en ons moet dit uitvoer, en ons is vinnig om dit te doen, want ons werk vir die Here, en ons wil ons beste gee. Maar as dit kom by die woord van God, om 'n opdrag uit te voer, is dit vir ons baie keer moeiliker om te doen. So hoekom luister ons vir ons baas, maar ons luister nie na die koning van alle konings, wat sê, ons moet by mekaar kom nie.